En ek sê Here, ja, ek het gehoor. En vir elke getuienis kry ek 'n boodskap. En vanmiddag wil ek ons bemoedig. Ek wil ons liefelik bedien. Uit die woord van die Here. Jy, ek kan myself as ek die woord gaan bedien, want dit is nie myself uit die, maar ek hoor wat die Here vir my sê. As vanmiddag oor nie. Want die woord van die Here sê, hy sê hy het gekom om te red en te soek vir die wat verlore is. Hy het gekom om te red en te soek vir hulle wat verlore is. En die woord van die Here is so duidelik. Maar die woord van die Here sê, as iemand my gevind het, dan het hy die lewe gevind. Maar as iemand my gemis het, dan benadeel hy sy eie lewe. En het hom wel echt die dood lief. En as iemand Jesus gevind het, dan het hy die lewe gevind. Hy sê dat hier, as iemand Jesus gevind het, dan het hy die lewe gevind. Maar as hy die Here gemis het, benadeel hy sy eie lewe en het vanmiddag die dood lief. Want Jesus het gekom. Hy het gekom sodat ons lewe en oorvloed van lewe vanmiddag sal hê. En ek wil ons hoor vanmiddag met die woord van die Here. Ek gaan nie baie tyd in beslag neem nie. Ek kom toe na die Here alle wat ek moet doen en wat ek moet sê vir ons en hoe. Ek sê daar, die Here gee my die woord in die boeke van Job. En ek gaan dit vanmiddag voor aan ons.